Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons begin vandag in Johannes 16 en sommer dadelik vanaf vers 1 af kom ons lees saam. Ek vertel hierdie dinge vir julle, sodat julle reg kan wees vir die moeilike tye wat kom. Ons het nou al daaroor gepraat, die vervolging, Jesus se evangelie, dis die goeie nuus, maar oor jou sonde wat vergewe is en dat jy in verhouding met God kan staan. Dis nie goeie nuus van 'n probleemvrye lewe nie. Jesus intedeel sê ek vertel dit vir julle voor die tyd. Ek waarsku julle. Omdat julle my kinders is, omdat julle volgelinge is, omdat julle heilig probeer leef, omdat julle anders is, gaan jy moeilike tye beleef. Die wêreld gaan teen jou wees. En dan, onthou hierdie is 'n gebroke wêreld. Sonde het in die wêreld ingekom en saam met sonde het die dorings en dussels en alle probleme ingekom. Hierdie wêreld is nog nie die hemel nie. So jy moet besef, in hierdie wêreld gaan ons moeilike tye hê. En altyd, as ek deur goed gaan, jy deur goed gaan, dan gaan ek terug in my gedagtes. Maar Jesus het gesê dit gaan so wees. Dit is nie 'n probleemvrye lewe nie. So wanneer jy geskok is, deur swaar kry, geskok is, deur onregverdigheid en pyn, wat van jy gaan net terug en sê, maar Jesus het gesê, I told you so, dit gaan so wees. En dan kry jy krag, dat hy is by jou, hy is saam met jou, en saam met hom kan jy deur enige moeilike tyd werk. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie weer eens, net vir Jesus se wyse woorde, duisende jare terug, persoonlik aan my. Wees gewaarsku, jy gaan in hierdie wêreld moeilike tye beleef. En Here, dankie dat ons kan krag kry in die wete. U weet, u ken, u was 'n mens net soos ek, u's versoek net soos ek, u's deur moeilike tye nog erger as ek, en u kan my help staande bly. Dankie daarvoor, Jesus, dankie vir hierdie krag in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Vandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.